Die gelykenis van die skoolonderwysers, skoolonderwyseres. Ek wil vir julle, dis 'n gelykenis wat ek self by mekaar gesit het in 'n kwessie van 1, 2, 3 weke. En ek wil vandag vir jou sê, as ons kyk na 'n skoolonderwyser of 'n skoolonderwyseres, baie van hulle leer baie hard om gekwalifiseer te word. En op die einde van die dag, as hulle nou klaar gekwalifiseer, doen hulle aansoek vir werk en hulle word byvoorbeeld deur die departement van onderwys aangestel. En wie wat nou kom jy as 'n onderwyser of 'n onderwyseres, kry jy 'n klas om natuurlik 'n klas voor te gee. Wat maak die saak, wat is jou betrekking, wat is jou waarvoor jy geleerd is nie. Nou op enige van die dag as jy 10 kinders in jou klas het en jy staan op as onderwyser en jy begin vir daai klas gee, jy gee vir hulle onderrig. En daai hele jaar, jy's op jou pos, elke dag is jy op jou pos, jy's by die klas, jy doen jou werk, die beste van jou vermoë. En na 'n jaar se werk, al het jy alles geleer, alles verduidelik, dryf daai 10 kinders. Dan kan jy dit nog bietjie aanvaar, jy gaan pak slaag kry by die departement van onderwys en dan gaan jy nog 'n kans kry. En dan vat jy daai selfde kinders wat gedryf het daai jaar, nou gee jy weer vir 'n klas vir nog 'n jaar. Verstaan jy? En dieselfde, daai tweede jaar doen jy alles in jou vermoë, jy's op jou pos, jy's nie afwesig, jy's elke dag by jou werk op jou plig, jy's geleerd, jy doen die beste van jou vermoë omdat jy ook lief is vir daai kinders, omgee vir daai kinders, jy wil graag hulle moet sukses in hulle lewens behaal. En na daai tweede jaar dryp hulle weer, want hulle leer nie. Verstaan jy? Op die einde van die dag, so gaan dit nou aan, miskien vir 2 of 3 jaar en nou begin jy wat die onderwyser of die onderwyseres is, begin nou moeilikheid kry by die beheerliggaam of van die onderwysdepartement. Want nou begin jy op sak en as sit soos Job en jy begin jouself nou bevraagteken, is die probleem ek? Is die probleem die onderwyser? Is dit myself, die onderwyseres? En op die einde van die dag, verstaan jy dan begin jy hoe kan ek sê, Jy begin spoed verloor in jou lewe, jy begin moedeloos raak in jouself, jy begin jouself teleurstel en jy soek altyd al ewig die foute in jouself. Terwyl op die einde van die dag die kinders nie ook hulle samewerking gee nie. Nou op die einde van die dag, enige beroep hier buite, maak nie saak of jy 'n dokter is nie, maak nie saak of jy 'n rekenmeester is nie, maak nie saak of jy wat jy ook al doen hier buite, of jy 'n bestuurder van 'n transportbesigheid is, wat jy ook al doen. Baie belangrik, elkeen van ons werk hard om sukses te ontvang. Jy werk hard, jy leer hard, jy bou jou onderneming, jou besigheid hard om 'n sukses daarvan te maak. Almal van ons, dit is in die mens, dit is die natuurlike wese vir wie ons is. Maar op hierdie van die dag, as jy 'n diens doen, en vertaal jy en dit werk jy altyd uit nie, al het jy hoeveel effort in sit, al het jy hoeveel hoe kan ek sê, met passie was jy teenwoordig, jy was nooit afwesig nie, jy het regtig met passie jou werk gedoen en op die einde van die dag val dit in mekaar. As jy altyd geneig om te begin vingerwys na jouself en die fout altyd by jouself te soek, wat almal van ons streef om suksesvol te wees. Nou, dit werk dieselfde. Die gelykenis van die skoolonderwyseres, dit werk dieselfde op die geestelike beroep wat ons ook doen. Die geestelike betekenis is baie belangrik, dat God roep ons op. Ons word opgeroep deur die God wat hemel en aarde geskaap het. Ons vorm deel van sy koninkryk. Hy roep ons in diens. Hy gee ons die gesag, die autoriteit. Hy gee vir ons die opdrag om 'n sekere werk vir hom te doen. Vir alles hy jou geseën met wysheid om die woord te verkondig, het die Here jou opgerig. Hy seën jou met die Heilige Gees en hy seën jou ook met gawes van wysheid, van die 9 gawes van die Heilige Gees. Nou baie belangrik, as jy op die einde van die dag jou werk doen soos jy jou opdrag kry van jou beheerliggaam af, van jou departement van onderwys af, as ek dit so kan verduidelik, van God af, en jy bly die woord verkondig. Verstaan jy, ek verkondig al die woord vir oor die 7 jaar. Verkondig ek die woord, die evangelie, en partykeer stuur die Here my uit na sekere mense toe. Maar op die einde van die dag, as jy 1 jaar, 2 jaar, 3 jaar, 4 jaar, 5 jaar, 7 jaar in iemand se lewe investeer het en baie gepraat het, en daai persoon bly nog steeds volhard in sonde en hy bly hoe kan ek sê, die sonde, die genade van God uittart, dan begin jy later, dis mens wees, om te begin kyk na jouself. Luister, lê die probleem nie by jou nie. Nou wat lekker is op die einde van die dag, dit is waar die stem van die Heilige Gees inkom, wat jy hierdie sake voor die Here sit en sê, Here, ek is elke dag op my pos,
Here, ek vat nie af by die werk nie, om die waar sê word ek nie eers betaal vir die werk wat ek doen nie. Ek bou en ek maak vir my 'n skatkis in die hemel by mekaar. Vertel jy waar kry ons vergoeding op die einde van die dag vir die werk wat ons doen? My liewe broer en suster, ek werk nie vir salaris nie, ek ken dit nie. Ek werk vir 'n skatkis in die hemel. En dis hoekom ek altyd sê, jy kan nie hierdie werk vir geld doen nie. Dit is net eenvoudig. Jy kan nie geld op 'n siel sit en vir 'n persoon sê, luister hier, jy in die Kaap, jy wil hê ek moet jou daar bedien, betaal gou vir my R5000 en dan kom ek oor daai kant toe. Dit werk nie so nie. By die Here, as hy jou opdrag gee om iets te doen, dan sal hy ook die finansies gee deur wie ook al om te investeer. As hy jou die opdrag gee, is die geld klaar in die rekening. Vertaai en dit is hoe die Here werk. As hy jou opdrag gee, is alles klaar in plek. En dit wat ek wil vandag vir jou sê, ou is geneig, miskien nie net ek as 'n geestelike leier, maar baie ander geestelike leiers hier buite, wat begin baie keer vra, maar weet jy wat, jy sit soveel effort in, jy versprei die woord na hoeveel platforms van Facebook en WhatsApp en Telegram en YouTube, jy gaan uit as die Here jou stuur om mense aan te raak met die woord te bedien, maar baie keer gaan by die een oor in en by die ander oor uit, jy is op jou pos en jy praat, en daai mense wil net eenvoudig nie hoor nie, hulle wil nie luister nie, en op elke dag, dan vraag vir jouself, dat jy kyk rondom jou en sê, Here, maar ek sien nie vrug en seën op die werk wat jy doen nie, dan sê die Here vir jou, jy weet wat, die werk, die roeping wat ek jou opgeroep het, is nie 'n maklike werk nie, jy sal gehaat word deur die wêreld, en dat ek vandag vir jou sê, dan ga jy na die Here, en jy vraag, Here, is daar iets wat ek verkeerd doen, bedien ek uit my plek uit, of was ek ongehoorsaam, of leen ek my ore uit aan 'n dwaalgees, of aan 'n leengees, en die Here sê, nee my kind, jy is soos die skool onderwyseres, elke dag is jy op jou pos, ek het jou gesien met die nodige wysheid om jou werk te doen, maar weet jy wat, die leerlinge, wil nie hulle werk, hulle wil nie hulle deel ook gee nie, versta, hulle is meer gemaklik in hulself, om nie te studeer nie, hulle stagneer in hulle geloof, hulle stagneer in hulle werk, in hulle opleiding, en hulle wil alles hê, maar hulle wil niks doen nie, versta, baie mense wil absoluut niks doen nie buiten, hulle wil nie groei in hulle geloof nie, hulle is gemaklik in die stoele en wat hulle sit, en op elke vrydag, as dinge om jou verkeerd gaan, of het voel vir jou dinge om jou verkeerd gaan, dan wil jy vingers na jouself wys, op elke vrydag, is dit hulle eie skuld. En so werk met die leerlinge van die onderwyser of die onderwyseres, sy kan alles in haar vermoë doen om daai klas te leer, as daai kinders nie ook hulle huiswerk doen en hulle deel gee nie, dan gaan dit op die einde van die dag, gaan dit nie uitwerk nie, en is hulle verantwoordelik vir hulle eie val natuurlik, dit is hoe dit werk, en dit is die gelykenis wat ek vandag vir julle wil vertel, hoe ek het verduidelik in vlees, en hoe dit werk in die geestelike aspek ook, dit precies werk het so, jy kan die saad saai, en jy kan op jou pos wees, op die einde van die dag, as hulle nie ook vat nie, en rarig honger is vir die woord van God, en begin die woord en daad in hulle lewe sit, is hulle besig om hulle tyd te mors, en hulle mors eindelijk hulle eie tyd, verstaan jy, want die Here is die getuie in die hemel, hy het jou uitgestuur na hulle, toe soggens en saans stuur ek my profete na jou toe, maar jy wil nie geluister het nie, en dit is wat automatisch gebeur, op die einde van die dag, vertaan jy, Jesus Christus, die voorbeeld wat ons in die Bybel stel, Jesus het die hele tyd agter mense aangehardloop en gehoor, gehoorsaam jy my, lewe en sonde het jy weggedraai van, Jesus het dit gedoen, jy kry 'n kans, en jy moet daar volgens lewe, dis jou keuse, dis jou besluit, op elke van die dag, as die bus verby is, is die bus verby, dis hoe dit werk, en daar baie ander mense wat honger is, vir die evangelie van God, nou baie belangrik, vertaai ons dividend is, wat ons ook graag sien in die woord wat die Here vir my gee, om al hierdie saam te vat, vertaai, jy wil aan vrug en seën in jou werk sien, nou 1 Korintiërs 9 vers 7 tot 10 sê die Here, wie dien ooit op eie kostes as soldaat, wie plant 'n wingerd en eet nie van sy vrugte nie, of wie pas vee op en geniet nie van hulle melk nie, wat ek sê, is nie maar net alledaagse waarhede nie, sê die wet dit nie ook nie, in die wet van Moses staan daar toch geskrywe, jy mag nie 'n beest waarmee jy graan door sy bek toe bind nie, is dit miskien oor die beeste dat God om bekommer, of sê hy dit juist terwille van ons, ja terwille van ons is dit geskrywe, hy wat ploeg moet met verwagting ploeg, en hy wat dors moet het doen met die verwagting om sy deel te ontvang, verstaan jy, daar is absoluut niks verkeerd om te verwag dat mense dit deel ook doen, vir dit wat jy uitgestort het oor hulle lewe vleeslik, om ook geestelik dit te sien, die geestelike impak wat jy op hulle lewe gaan, ook vleeslik te sien hoe hulle dit uitleef, en die ondersteuning wat jy kry daar, dit is menslik vir enige persoon om daarna te kyk, nou 1 Timoteus 5:18, gee die Here ook vir my,
Want die skrif sê, jy mag nie 'n bees waarmee jy graan dors se bek toe bind nie. En ook, die arbeider is geregtig op sy loon. 2 Timoteus 2 vers 6 sê die Here, die boer wat die harde werk doen, behoort eerste 'n deel van die oes te kry. Verstaan jy, dis hoe dit werk. En dis hoekom ons sal ons vergoeding definitief eendag in die hemel kry. Want dit wat die Here sê, maak vir jou skatkis in die hemel bymekaar. Dit is wat baie belangrik is. En dis hoekom ons werk kan doen en weet God voorsien bo natuurlik. Verstaan jy? En ja, die Here sê ook vir ons dat ons sal deur beproewings en verdrukking gaan. As jou geloof jou niks kos nie, dan beteken dit ook niks nie. My liewe broer en suster, daai is baie, baie, baie harde woorde. As jou geloof jou niks kos nie, dan beteken dit ook niks nie. 1 Petrus 1 vers 6 en 7 sê die Here, verheug julle hieroor. Selfs al is dit nodig dat julle 'n kort tydjie bedroef gemaak word deur allerlei beproewings, sodat die egtheid van julle geloof getoets kan word. So jy gaan getoets word. Julle geloof is baie kosbaarder as goud. Goud wat vergaan. Selfs die suiwerheid van goud word met vuur getoets. En die egtheid van julle geloof moet ook getoets word, sodat dit lof en heerlikheid en eer waardig mag wees by die wederkoms van Jesus Christus. So jy jou geloof gaan gesuiwer en getoets word. Verstaan jy, baie baie, jy sal soos goud gesuiwer word en deur allerlei beproewings en verdrukking gaan, maar by eindtyd vol ons sal reg wees as Jesus Christus kom. Nog 'n belangrike skrif wat die Here gee is 2 Korintiërs 10 vers 17 en 18, maar die skrif sê hy wat roem moet in die Here roem. Die man wat die proef deurstaan het, is nie die een wat homself prys nie, maar die een wat deur die Here geprys word. Verstaan jy, dit gaan oor om God te verheerlik deur jou geloof en gehoorsaamheid, nie mense nie. Nou 1 Korintiërs 10:13 sê die Here, God sal nie toelaat dat jy buite jou vermoë of jou kragte beproef word nie. Geen versoeking wat meer is as wat 'n mens kan weerstaan, het julle oorval nie. Hy sal nie toelaat dat julle bo julle kragte versoek word nie. As die versoeking kom, sal hy ook die uitkoms gee sodat julle dit kan weerstaan. Jy sien, my liewe broer, suster, as jy die sonde weerstaan en jy draai weg van die sonde, sal die beproewings daar wees. Maar as jy dit weerstaan, sal jy oorwinning daardeur kry. Baie belangrik, jy kan nie in sondes voortlewe nie. Nou, ek wil julle vertel, ek het die laaste voice note video wat ek gemaak het, was die een wat ek in die bosveld gemaak het. En ek wil vandag vir julle sê, toe ek terugkom van daai bosveld af, het ek sonder enige rede net 'n papwiel gekry, seker 5 of 10 kilos van my huis af. Daar was absoluut geen doel en rede vir dit nie. Vertel, ons het daai wiel geondersoek, daai wiel het net pap geword. Nou, ek wil vandag vir jou sê, jy het omtrent 2 grade nodig om my kar te pak, vir alles ons as gesin weggaan, want dit is nie 'n groot kar nie. En jy bly bietjie besig om daai kar ordentlik te pak. Nou, 5 kilos voor my huis, toe kry ek nou die papwiel en ek moet alles in daai kar weer uitpak. Nou natuurlik was ek ongelukkig, ek was definitief nie bly nie, ek het eintlik maar die poppe bietjie uit die pram het gegooi, want die ou sien dinge, jy weet, partykeer het jy tunnelvisie, jy sien dinge soos jy dit wil sien en jy verstaan nie al hierdie dinge nie. En dat ek vir jou sê, hierdie aanval, hierdie beproewing en verdrukking gaan ek time and again in my bediening so deur, van middelgraad tot hooggraad gaan ons deur groot beproewings en verdrukking. En hier was een van daai beproewings en verdrukking. Dit gaan alles oor die werk wat ons doen. My liewe broer en suster, die woorde wat ek gepraat het in daai bosveld het baie, baie hard geslat hier buite. En Satan is op sy agtervoete, hy is kwaad. En ek kan vandag vir julle sê, hy wil my dood hê, hy wil my uit hê. En hy soek enige rede om my lewe vir my te ontwrig en te ontseen en ondraaglik te maak. En dis presies wat daar gebeur het. Jy weet, op die einde van die dag, hy wil my dood hê, hy wil my uit hê natuurlik, maar ek gee hom geen eer en geen erkenning. Jesus het hom klaar aan die kruis oorwin. Baie, baie belangrik, aan die kruis het Jesus uitgeroep, dit is volbring. My liewe broer en suster, dit is volbring, dis vir my die grootste woord in die hele Bybel, dit is volbring. Kolossense 1 vers 13 14 sê die Here vir ons, hy het ons uit die mag van die duisternis uitgeruk, weggeruk en ons onder die heerskappy gestel van sy seun Jesus Christus wat hy liefhet. Deur die seun het ons die verlossing gekry, die vergifnis van ons sondes. Absoluut, absoluut 'n ongelooflike groot skrif daai. Jy sien, hy
Die Here gee ons die mag om op slange en skorpioene te trap. Die woord sê hy gee ons die mag om bose magte uit te dryf. En dit wat die woord vir ons leer, Jakobus 4:7, onderwerp julle aan God. Weerstaan Satan. Staan die duiwel teen, weerstaan Satan en hy sal van jou wegvlug. Jy sien my liewe broer en suster, op die einde van die dag, na ek nou omgetrap is oor die kar se wiel wat pap geraak het en ek is baie ontwrig, ek was nie op 'n lekker plek, ek was bietjie kwaad daaroor gewees, ek was baie ongelukkig, en toe ek nou klaar op die einde van die dag my emosies rustig kry het, en weer sonneblyns gedoen het, en al die type goed, toe wys die Here vir my 2-3 dae later, dan weet jy wat, hy het toegestaan, dat my woelpap word, ek weet nie wat vooruit kon gebeur het, hy moes my 'n halfuur teruggehou het, omdat Satan iets anders te vir my beplan het vorentoe. Vertel, ek kon miskien saam met my huisgesin in 'n absolute groot motorongeluk gekom het. Vertel, ek kon, miskien kon ons gekaap geword of geskiet geword het, of ons kon by my huis aangekom het en daar was mense binne die perseel wat daar probeer inkom het en dan draai hulle om en hulle of hulle skiet op ons. Vertel, jy die Here weet wat is die noodlot wat Satan beplan het en weet jy wat, deur die Here se intrede optrede het hy dit gestop. Hy het my vir 'n halfuur teruggehou. En dan voel een ou skaam vir jouself. Dan voel een ou eindelijk partykeer, ja, ou verstik in jou tong, soos ou Job. Vertel, hy wil ook God bevraagteken het, en in Job 38, 39, 40 en 41, begin God die vraag vraan, en Job moet antwoord. Vertel, en hy kon God nie verantwoord, hy het in sy eie woorde verstik. En Jesus Christus, God die Vader het omgedaan, voor sê, moet my nooit in jou lewe bevraagteken nie. En ja, ons is mens, swakkelinge, ons maak allemaal foute, en so leer die Here vir my om alles te verstaan om te loof, eer en prys soos Job 2 vers 19 sê in goeie en natuurlik in slegte tye. Nou